Graad 7 Wiskunde, afstand, tyd en spoed. Ons gaan nou 'n bietjie afstand, tyd en spoed behandel. Wat is afstand? Afstand is sentimeter, meter, kilometer. Kom ons dink bietjie meer prakties. Dis byvoorbeeld as jy atletiek doen, hoe ver 'n verspringatleet spring, hoe hoog 'n hoogspringatleet spring. Hoeveel keer is dit om die baan? Dit is als afstand. Dan as ons by tyd kom, hoe laat is dit? Of hoe lank neem dit om een keer om die baan te hardloop of een lengte te swem? Spoed. Spoed, hoe vinnig of stadig iets beweeg. Byvoorbeeld, hoe vinnig ry die geldtrein? Hoe vinnig ry pappa skool toe as hy laat is? Nou gaan ek vir jou 'n driehoekie leer. Ek hoop dit help jou sommer baie. Die driehoekie werk as volg. Die A staan altyd bo en die S en die T staan onder. Al wat jy moet weet van die driehoekie is waarvoor dit staan en hoe dit gebruik word. Die A is afstand, die T is vir tyd en die S is vir spoed. Maar dis nie al nie. Hierdie lyn beteken maal. En hierdie boonste lyntjie beteken deel. So wat dit sê is, sê nou maar, ek het die afstand en ek het die tyd, dan kan ek spoed uitwerk. Dit beteken afstand gedeel deur tyd gaan vir my spoed gee. Net so kan ek die afstand uitwerk. So dit beteken ek kort die A vir afstand. Dan beteken dit is tyd maal spoed of spoed maal tyd en dit gee vir my die afstand. So onthou net altyd, hierdie lyn is maal en die volgende lyntjie is deel. Dis hierdie ene. Ek gaan weer die driehoekie herhaal, want dit is regtig baie belangrik. Afstand, tyd en spoed. Hierdie lyn beteken dit is deel en hierdie lyn beteken dit is maal. Nou vra hulle vir my 'n woordsommetjie, ek moet die tyd uitwerk. Dit beteken die T. As jy mooi na jou driehoek gaan kyk, dan staan daar A gedeel deur S gaan vir my tyd gee. Net so vra hulle spoed nou. Dit beteken ek het nie S nie, maar ek het die afstand en ek het die tyd en afstand oor tyd gee vir my spoed. Dan die laaste enetjie. Ek het nie die afstand nie. Dit beteken ek het nie A nie. So dit beteken tyd maal spoed gee vir my afstand. Kom ons doen 'n voorbeeldjie saam. Jy ry 4 ure, ure is tyd, lank teen 120 km/h, dit is spoed. Hoe ver het ek gery? So wat hulle eintlik vra is, hulle vra die afstand wat A is. Onthou, hierdie lyn is maal en deel. Jy het tyd en spoed. Spoed is 120 km/h en jy het tyd 4 ure. So dit wil sê S maal T gee vir my afstand. So dis 120 maal 4, want is 4 ure. Dit beteken ek het 480 km afgelê. Kom ons kyk na nog 'n voorbeeldjie wat jou kan help. Daar word teen 'n gemiddelde spoed van 80 km gery, 80 km/h. Hierdie 80 km/h is die spoed. So dit beteken ek het reeds spoed. En hoe ver ry ons? Ons het gery 560 km. Dit beteken afstand. So ek het reeds afstand. Julle kan seker aflei wat ons graag wil uitwerk. Ons wil weet die tyd. Hoe lank het dit geneem? So dit beteken A is 560, S is gelyk aan 80 km/h en wat gaan T dan wees? So dit beteken, ek hoop julle kan onthou, dat hierdie lyntjie deel is. So dit beteken AS, A gedeel deur S, gee vir my tyd. Dit beteken 560 gedeel deur 80 gee vir my 7 ure. So dit beteken dit gaan my 7 ure neem om 560 km te ry.